Die beeld van Reginald Linnerd se gemartelde liggaam sal sy tante altyd bybly. Sy het sy liggaam verbind nadat hy in 'n plas bloed in sy sel by die Hopefield-polisiestasie dood aangetref is. Linnerd is die oggend van Sondag 17 November verlede jaar deur twee polisiebeamptes opgelaai. Hy moes aan hulle uitwys waar 'n vuurwapen weggesteek was, maar later dieselfde dag is sy familie van sy sterfte ingelig. Die onafhanklike polisiedirektoraat het ondersoek wat met Linnerd in die polisievoertuig gebeur het op die spesifieke dag. Die betrokke polisiebeamptes is die volgende dag in hegtenis geneem. Tydens die borgtog aansoek het die hof gehoor Linnerd was tydens sy dood geboei en dat hy gemartel is totdat hy dood is. Theron Phatisiwe en Nigel Sifile was van Desember verlede jaar af in aanhouding by die Malmesbury gevangenis. Hulle aanvanklike aansoek om borgtog is geweier, maar hulle regsverteenwoordigers het die staat intussen versoek om aan hulle borgtog toe te staan weens COVID-19 inperkingsregulasies. Om te dink, hulle is spekvet, hulle is gesond, hulle is terug by hulle families en hulle gesigte op hulle manier van hoe hulle ek hulle sien asof niks gebeur het nie. En hulle is vry mense vir my op die huidige oomblik. So ek is baie hartseer, want vir my as tante wat by sy lijk gestaan het en hoe hy daar gelê het, voel vir my, hulle glo dit nie hoe sy liggaam gelyk het nie. So ek voel nog steeds baie seer, hartseer binnenkant, want ek het vanmôre gevoel, ek is alleen daar. Die saak is na die streekshof in Vredenburg oorgeplaas en uitgestel tot in Desember. Inwoners van Hopefield was nie geskok oor Linnerd se dood nie. Oopot het bevestig dieselfde twee beamptes word ondersoek vir twee ander voorvalle van aanranding. Phatisiwe en Sifile verskyn ook in Malmesbury se landdroshof op aanklag van aanranding met die doel om ernstig te beseer in 'n saak van 'n plaaslike messelaar, Eben Kleofas. Nadine Tron, Eunice, Hopefield.